Nou, hierdie fase is die belangrikste in 'n valskerm. Wat sy voete verontraak, is 'n mooi platform, voete by mekaar. Die platform hierso is nie so 'n groot probleem. Maar hierso, bene mooi by mekaar, een beetje gebuig, en dan as jy omdraai, jy sien die rug is rond, die ruggraat, die aantal van die skok loop op. Kom ons kyk, like, een landing, die breed, die wys alles. Sy waard, sy waard, rechts. Why are you like it?